Goeiedag vrienden en baie welkom bij vandaagse online erediens. Ik begin graag voor ons om met de gedachte uit Psalm 24. Psalm 24 waar ons die volgende lees. Die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here, want hy het die fundamente daarvan in die see gelê en het stevig gevestig in die waters. Wie mag die berg van die Here opgaan en wie mag in sy heiligdom gaan staan? Die een, wie sy hande rein en wie sy hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang en God, sy redder, sal reg aan hom laat geskied. Die mense wat na sy wil vra en hom dien, is die geslag van Jakob. Verbly julle poorte, wees bly eeuwe oude deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hierdie magtige koning? Die Here, sterk en geweldig, die Here, oorwinnaar in elke strijd. Verbly julle poorte, wees bly eeuwe oude deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hy, hierdie magtige koning? Die Here, die Almachtige, hy is die Machtige Koning. Vrienden, mag jy vandag sommer net so opnuut ook ontdek wie die Machtige Koning is wat ek en jy ons Hemelse Vader en ons Verlosser noem. Hy is die een waarvan Psalm 24 praat, wat oorwinnaar in elke strijd is. Mag jy weet, hy is ook oorwinnaar in elke strijd wat jy moet voer. Mag jy weet dat hy is die eeuwoue koning, die Here, die Almachtige, wat die fundamente van die aarde gelê het, wat nie alleen het vir my en vir jou gemaakt het nie, maar wat soeverein heers oor die ganse skepping en oor elke moontlike magstruktuur wat daar ook al mag wees. Ja, dat hy koning is, ook van my en van jou lewe. En mag jy dan ook, soos Psalm 24 dit sê, mag jy dan met een rein hart, met jou hart op jou mou voor die Here vandag gaan, en sommer ook net jou hart voor hom oopmaak. Dan mag ek en jy die tempel wees, mag ons gemeente die tempel wees, waar die Here ook wil ingaan, en regeer as koning. Kom ons word 'n oomblik stil en dan bid ons saam. Almagtige God, Hemelse Vader, soewereine koning, ons bring aan U al die lof en die eer en die heerlikheid. Here ons God, want het behoort aan U tot in alle ewigheid. Dankie dat U ons seën met die magtige teenwoordigheid in Jesus' naam. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede in oorvloed aan elk een van julle, van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord so op die Here wat ons aanspoor om aan sy diensknegte 'n loflied aan hom te bring, om sy naam groot te maak, en kom ons sing lekker saam. Voort uit, voort uit.
heiligheid licht, kom als mens op aarde. O begrip, o ons verstand, is die grootheid hier. Hier die Vader, hier die Seel, hier die Jesus God in hier. Hier ons God as majesteit. Gunsteling plekke om vakantie by te hou is die nationale Kreeuwoldtuin, of eigenlijk enige plek in die bos, enige plek waar ek in my kar kan klim en regtig net gaan rus, my kameras kan pak, gaan foto's neem en in die bosveld kan gaan geniet. Jy gaan ek onthou so die eerste keer wat ek en Martinel saam in die Wildtuin was, wat 'n ongelooflike belewenis dit vir my was. Want ek was al 'n paar keer in die Wildtuin gewees in my lewe en dit was haar eerste keer in die Wildtuin. En ek onthou hoe watter impak dit vir my gemaak het en hoe anders ek die Wildtuin beleef het met haar as my reisgenoot. Want ek het nou al oor die jare geleer om op 'n bepaalde manier te kyk en op 'n bepaalde manier dit te geniet. En partykeer raak my so gewoond jy ry verby goeters. En wat 'n ongelooflike belewenis om net weer die Wildtuin te kon sien deur iemand se oë wat dit die eerste keer gesien het, om letterlik amper te stop vir elke ongelooflike stukkie mooi wat die Here daar in die Wildtuin gesit het. En dit het my nogal laat wonder oor die algemeen, oor die impak wat 'n reisgenoot het op die manier waarop ons die lewe beleef. Hoe verskillende reisgenote, verskillende bydraes tot ons lewe maak en ons verskillende perspektiewe op die lewe gee. En dan wonder ek, vriende, as ons dan begin praat oor ons lewensreis en oor reisgenote, wat is ook die impak wat Jesus op my lewe maak as reisgenoot? Wat is die impak wat Jesus op jou lewe maak as reisgenoot? Ons gaan so in die volgende paar weke, vriende, met Lijdenstyd, gaan ons juist fokus op hierdie tema van om op pad met Jesus te wees. Om bietjie na te dink oor die implikasie daarvan dat ons op 'n manier 'n reisgenote van Christus is, met ander woorde dat ons aansluit by die werk waarmee hy in die wêreld besig is, by God se plan, maar ook dat hy met ons op pad is en wat die impak daarvan in ons lewens is. En ek nooi jou om vandag dan so as 'n eerste tree op hierdie reis saam met my te lees in Markus 1. Waar ons dan begin eintlik deur te kyk na Jesus se lydensweg, deur op pad te wees eintlik met Jesus deur die evangelie, so oor die volgende paar weke. En as eerste tree dan vandag te kyk na wat gebeur het by Jesus se doop en wat Markus spesifiek vir ons daarmee wil vertel. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Markus 1 van vers 9 tot vers 11. Jesus het in daardie selfde tyd van Nazareth in Galilea afgekom en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom, het hy die hemel sien oopskeur en die Gees soos 'n duif na hom toe sien neerdaal. Daar was ook 'n stem uit die hemel: "Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my." Vriende, ons lees tot sover: geseend is elkeen wat die woord van die Here hoor en wie dit ook ter harte neem. Markus se vertelling van die doop van Jesus is die kortste tussen die vier evangelies, maar beslis nie die minste nie. Ons moet onthou dat wanneer ons die boeke van die Bybel lees, dat die skrywers elkeen met 'n baie spesifieke boodskap of agenda te werk gegaan het.
dat elk een van hulle met ander woorde binnen een bepaalde context voor een baie specifieke gehoor met baie specifieke uitdagings geskryf het om een bepaalde boodskap dan oor te dragen. Dus ook om ons bijvoorbeeld lees dat daar nog baie ander dinge vertel kon word oor Jesus Christus, maar dat die skrywers selektief te werk gegaan het met baie van die dinge wat hulle dalk self waargeneem het of gehoor het, omdat hulle met een selectie van gebeure een bepaalde boodskap wou oordra. En daarom is ook baie verskille tussen vertellings. Markus wat een korter doop vertelling het as wat Matteus en dalk Lukas het. Maar omdat hy een spesifieke boodskap daarmee wou oordra, omdat hy spesifieke goedjies wou uitlig en wat hy wou kommunikeer aan sy gehoor. En as ek dit sê, dan is het baie interessant om raak te sien dat Markus dan baie spesifiek geskryf het vir 'n gemeente, een Christen gemeente, wat hoofsakelik uit Jode uit bestaan het, wat gevestig was in die stad van Rome, so omtrent 70 na Christus. En as ons dit weet, dat dit die gehoor is vir wie hy hierdie evangelie skryf en met wie hy ook hierdie baie spesifieke vertelling van die doop van Jesus geskryf het, dan maak dit dat hierdie tekst skielik, amper soos 'n kersboom wat jy by die muur inplak, wat eers by een oomblik lyk het of al nie veel aangaan nie, en die oomblik as jy daarin inplak, dan sit net liggies oral waar jy kyk. En dis amper wat gebeur het, as jy besef, dit is die gehoor vir wie Markus geskryf het, dan is daar skielik 'n klomp goed wat in hierdie kort teks aan die gang is, wat vir ons help om ook tot 'n dieper verstaan van hierdie gebeure van die doop van Christus uit te kom. En ek begin daarom deur net dan so 'n bietjie eers te kyk na 'n paar elemente rondom die Romeinse geskiedenis. Nou weet ek nie of jy dalk al gehoor het, ek vermoed jy het dalk al gehoor van 'n Romeinse keizer met die naam Julius Caesar. Ek dink almal, meeste van ons wat al ergens 'n Asterix en Obelix comic gelees het, het al gelees of raak gehoor van Julius Caesar, maar hy was dan 'n keizer wat voor Christus geleef het en regeer het oor Rome. En dan vertel die geskiedenisboeke dat hy so hier in 42 voor Christus na sy dood amptelik binnen die Romeinse Ryk tot goddelike status verhef is. Hulle het met ander woorde na hierdie Julius Caesar begin verwys as Divus Julius, met ander woorde die goddelike Julius. Nou, sy aangenome kind, Octavius, omdat hy geen kinders van sy eie gehad het nie, was sy opvolger gewees. En hierdie Octavius ken ons allemaal natuurlijk ook baie beter as keizer Augustus. En omdat die mense dan van Julius Caesar begin praat het as die goddelike Julius, omdat hulle tot godstatus verhef het, was het net natuurlijk dat daar dan binnen die Romeinse Ryk ook een baie ander interessante ding gebeur het, toe Augustinus aan bewind gekom het en hy geregeer het na Julius Caesar tot omtrent so 14 na Christus. Met ander woorde, die keizer wat regeer het tydens Christus se aardse bestaan vir die eerste 14 jaar van sy lewe, dat daar binnen die Romeinse Ryk met ander woorde die geloof ontstaan het dat Augustus die seun van die goddelike Julius was. Hulle het met ander woorde na Augustinus verwys as die Julii Filius, die seun van die goddelike Julius, of dan net eenvoudig het hulle baie keer na Augustinus verwys as Divi Filius, wat beteken wag daarvoor seun van God. Ek dink nog vir 'n oomblik, waar het jy dalk al op 'n ander plek van hierdie benaming gehoor?
Hy sou vir 'n oomblik vas aan daai gedagte, want daar's nog so een of twee goedjies wat ek net wil sê oor die Romeinse ryk wat ons help om so 'n bietjie te verstaan wat hier aan die gang is, waarmee Markus besig is met sy spesifieke vertelling. En ek is weer terug by keizer Augustus, want sien, keizer Augustus het nie noodwendig homself as 'n god gesien nie, maar hy was 'n militêre strateeg geweest en hy het baie goed geweet dat hierdie benaming vir hom tot enorme voordeel kan strek in terme van sy politieke en militêre agenda. En hy het absoluut aspris gebruik gemaak daarvan om dit verder te bevorder. Het soveel so dat hy uiteindelik ook die Pax et Securita, die vrede en die sekuriteit van Rome verder daardeur uitgebrei. Was mense in Rome wat natuurlik in die buitewyke van Rome gebly het, wat regtig gedink het dat hy die seun van God was en wat hom eintlik begin aanbid het, omdat hulle net altyd op die muntstukke hierdie jong gesig gesien het. En Augustinus baie spesifiek met dit strategie so gedoen het dat daar altyd 'n jong gesig van hom op die muntstukke was, sodat mense gedink het hy word nie ouer nie. Maar dis immers sommer 'n interessantheid hoe hy hierdie ding uitgebuit het en mense geglo het hy is die seun van God. En so het hy die Romeinse ryk, die Romeinse koninkryk net nog verder uitgebrei. En dit bring my eintlik by 'n volgende vraag, naamlik wat was die simbool van hierdie Romeinse koninkryk wat hy uitgebrei het? En dis net so interessant, is dat die Romeinse simbool wat absoluut by verre van alle ander simbole die simbool was wat die Romeinse politieke mag en militêre mag en die ideologie van die Romeinse ryk verteenwoordig het, dan was dit die aggressiewe en oorlog veglustige arend wat hulle oral aangebring het. As jy dalk al Asterix en Obelix gekyk het, hulle almal draai sulke stawwe met so 'n paaltjie bo-op en bo-op daarin sit daar 'n arend. En hierdie arend was op alles aangebring en het oral verskyn en was absoluut 'n simbool van die Romeinse oorheersing. En hoekom is dit vir ons belangrik? Want hier's die interessante ding, vriende. In Romeinse literatuur, deur die bank, was die een ding wat altyd in direkte, lynreg teenoorgestelde lig van die arend van die Romeine gestaan het, was die duif. As die arend simbool was van geweld en van oorlog, dan was die duif simbool van anti-geweld beginsels en van vrede. As die arend simbool was van oorheersing, dan was die duif absoluut simbool gewees van versorging, van optel. As die arend simbool was van om mense uit te byt, dan was die duif simbool van nederigheid en van om mense weer te help. En so voort. Hierdie twee in Romeinse literatuur staan altyd lynreg teenoor mekaar. En as dan 'n bietjie verder gaan lees in die Romeinse geskiedenis, dan is dit net so insiggewend. En dit die laaste brokkie inligting wat ek wil deel oor die Romeinse geskiedenis, is dat die Joodse geskiedskrywer Josephus, wat so hier in 67 tot 99 na Christus geskryf het en self 'n bevelvoerder was van die Joodse leermag wat in plus minus 70 na Christus teen die Romeine oorlog gevoer het, dat hierdie ou in sy boek 17 van die Antiquities skryf dat die arend absoluut die Romeinse standaard was wat hulle oral aangebring het in veroverde stede. Amper so ietsie wat hulle in mense se gesigte ingedruk het om hulle te herinner aan die oorheersing en die mag van die Romeinse ryk. En nou terug na ons teksie. En ek vermoed julle begin al agterkom waarheen hierdie op pad is. Want hier kom Markus en hy vertel vir 'n Christen gemeente wat hoofsaaklik uit Jode uitbestaan het,
Hier 70 na Christus, mense wat al vir meer as 100 jaar lang deur die Romeine onderdruk is. Mense wat al moeg was vir hierdie teken van die arend wat in hulle stadspoorte aangebring was, wat oral in hulle gesigte ingedruk was, wat al vir jare lank gekonfronteer was met hierdie simbool van oorlog en van geweld en van oorheersing en onderdrukking ensovoorts vir mense. As ons na die geskiedenis gaan kyk van wat gebeur het in die oorlog teen die Jode, wat so pas gesien het hoe hierdie arend, hoe die Romeine die tempel in Jerusalem afgebreek het, kom vertel Markus. En hy sê vir hulle, hoor julle, ek het vir julle baie goeie nuus. Ek wil graag met julle Evangelion deel. Ek wil graag met julle evangelie deel. Goeie nuus met julle deel. En hy vertel hulle van die Joodse rabbi, Jesus. En hierdie rabbi, vertel hy, het na Johannes die Doper toe gegaan om gedoop te word, en dat toe hy gedoop was, en hy uit die water uitgekom het, en Markus wat baie specifiek fokus op twee goed, hy het baie van die ander goed rondom die vertelling, wat die ander evangeliste noem, het hy uitgelos, want Markus wil fokus op hierdie twee goed, hy vertel dat toe hierdie Jesus uit die water uit opkom, het hy die hemel sien skeer, en hy het die gees uit die hemel uit sien afkom en in hom ingaan, hoe? Soos 'n duif. En hy vertel verder dat daartoe 'n stem uit die hemel gekom het en hierdie stem het gesê, dit is my geliefde seun. Oor hom verheug ek my. Dit, Jesus, is my geliefde seun. Jesus is die seun van God, nie Augustinus nie. Jesus is die Divus Filius, die duif, en nie die arend nie. Kan jy jou indink, wat die impak van hierdie boodskap van hierdie goeie nuus moes gewees het op Markus se eerste lesers, hierdie ouens wat in Rome was, besig om vervolg te word deur die Romeine. Markus vertel vir hulle van 'n nuwe koninkryk. Hy sê en hierdie koninkryk se simbool is nie 'n arend nie, maar 'n duif. Hy sê hierdie is nie 'n koninkryk wat homself vestig deur middel van oorheersing en onderdrukking en geweld en oorlog en deur die onderdrukking van die swakkes en die misbruik van mense nie, maar hier is 'n koninkryk wat dit self vestig deur middel van anti-geweld beginsels, deur middel van opofferende liefde en vrede, deur middel daarvan om die swakkes op te tel en nie mense te misbruik nie, maar mense te bemoedig en te versterk. Ja, hier is 'n koninkryk wat nie besig is om mense op te offer ter wille van die sekuriteit en die vrede van die koninkryk nie. Maar dis 'n koninkryk wat deur middel van selfopoffering lewe gee aan mense. En wat nog meer is, jy kan deel word van hierdie koninkryk. Jy kan 'n agent wees van hierdie koninkryk. En vriende, dit moes aardskuddende, transformerende, asemrowende goeie nuus, Evangelion gewees het vir hierdie eerste hoorders van Markus se evangelie. En vriende, ook vir my en vir jou. Wat sien vriende, ten spyte daarvan dat die Romeinse mag of die Romeinse koninkryk lank al reeds verbreek is en dit eintlik net 'n herinnering is wat ons in museums en dalk op Wikipedia sien, staan
hierdie gebeure binne die Romeinse Rijk en die Romeinse Rijk vir wat het was, staan dit in die metafoor of in die symbool van elke machtsstructuur wat al ooit bestaan het, elke machtsstructuur wat tans bestaan, elke machtsstructuur wat al gaan bestaan, wat het self vestig, wat koninkryke vestig deur middel van oorlog, deur middel van geweld, deur middel van die onderdrukking van die swakkes, deur middel van die misbruik van mense. En vriend, ek praat nie nou net van wereldmagte wat ons in die wereld sien, soos groot wereldmoonthede of so nie. Maar ek praat van machtsstrukture wat in alledaagse goedjies, selfs tot op die vlak van die huisgesin, selfs tot op die vlak van die plek waar jy werk, machtsstrukture wat op die vlak van ons skole, machtsstrukture wat op die vlak van ons kerke, en van ons plaaslike regerings besig is om verwoesting te saai. En ek dink ons allemaal weet vandag waarvan ek praat, vriende. Ek dink elk een van ons het al op een of ander manier ergens in ons lewe ietsie beleef van hierdie machtsstrukture. Het sy dit is dat ons die slagoffer daarvan was, of dat ons dalk op een of ander manier aan die stuur was van hierdie machtsstrukture. Ons praat van 'n werksomgewing wat baie eerder mense sal opoffer voordat hulle 'n duik in finansies sal vat. Ons praat van huisgesinne waar daar deur middel van geweld, deur middel van onderdrukking, deur middel van oorlog, deur middel van die misbruik van mense, mense se lewens beheer en verwoes word. Ons praat van skole wat so behep geraak het met die beeld wat nou buitentoe moet uitgaan, dat het ten koste is van die kind wat in die banke sit, van die welsyn van die kind wat in die banke sit. Praat van regeringsambtenare wat hulle self eerder wil bevoordeel deur hulle mag te misbruik in plaas daarvan om hulle mag te gebruik om die gemeenskap waar hulle werk te dien en op te tel. En ons kan aangaan. Ek is seker elkeen van ons kan voorbeelde noem van waar hierdie machtsstrukture teenwoordig is in die wêreld in ons lewens en dit besig is om verwoesting te saai. En daarom, vriende, wat die Here vir ons wil vandag kom sê, te midde van hierdie omstandighede, is dat nog die keisers, nog die presidente, nog die wêreldmoonthede en magte, nog die machtsstrukture by jou werkplek, in die skool, in die huisgesin, waar daai goeders ook mag wees, dat nie een van daai goed regeer nie, dat nie een van daai goed permanent is nie, maar dat alleen Christus, die Seun van God, die Koning van die Konings is. God wat ons wil kom herinner, vriende, daaraan, dat daar 'n ander koninkryk is. Dat daar 'n ander koninkryk is wat op ander beginsels werk. Wat in plaas daarvan om oorlog te hou en om mense te onderdruk en om mense misbruik van te maak, dat dit 'n koninkryk is wat anti-geweld is, wat vrede wil bewaar, wat nie mense onderdruk nie, maar wat optel, wat nie mense wil misbruik nie, maar mense wil bemoedig en aanspoor om 'n positiewe bydrae te maak in hulle samelewing. 'N koninkryk wat nie mense opoffer ter wille van die vrede en die sekuriteit nie, maar wat deur middel van selfopofferende liefde ware vrede, die vrede van God, 'n werklikheid maak daar waar hulle beweeg en werk en waar daardie koninkryk gevestig word.
En die wonderlijke vrienden, jij en ik kan deel wees van hierdie koninkrijk. Jij en ik kan agente wees van hierdie koninkrijk. En dit, vrienden, dit is dan als die eerste tree in ons op pad wees met Jesus, wat het beteken om op pad met Jesus te wees. Dis om te sê, maar ek behoort aan hierdie nieuwe koninkrijk. Dis om te besef dat dit ook een impak in my eie lewe moet maak, en dat ek opgerig word as agent van hierdie koninkrijk, om diezelfde impak in die wereld te gaan maak waar ek leef. Om hierdie magstrukture wat rondom ons is, wat mense misbruik en mense onderdruk, om dit te vernietig en om Godse koninkryk nou hier binnen die bereik van ons medemens te bring. En vrienden, mag ons dit vandag hoor, mag ons dit vat, mag ons dit gaan doen. Mag ons in hierdie lijdenstyd opnuut net ons eie magstrukture neerle voor ons koning en ons verlosser. En mag hy die een wees wat ons oprig as agente van sy koninkryk. Amen. Kom ons bid saam. Ons liefdevolle God en hemelse Vader, Heere, dankie dat u ons kom verseker daarvan vandag, Heere, dat u die een is wat hierdie magstrukture in die wereld kom afbreek het. Heere Jesus, dat u soeverein is. En dat terwyl die wereldse magstrukture net tydelik is en verbygaan, u en u koninkryk ewig is. Heere, help ons om uit hierdie perspektief te gaan leef. Help ons om agente van u koninkryk te wees, agente van vrede, agente van anti-geweld, Heere, agente wat hierdie magstrukture afbreek en die koninkryk vestig in die plek daarvan. Ons bid het in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Vrienden, ons het nou geleentheid om die Heere te dien met ons offergawes en ek nooi jou om gerus gebruik te maak van die SnapScan barcode wat op die skerm sal verskyn, of alternatiewelik kan jy ook gebruik maak van ons internetbankdienste deur middel van 'n EFT. 'N paar afkondigings wat ek ook graag wil hanteer. Die heel eerste is dat julle asseblief kan kennis neem dat die bou en einde ontwerpdag vir die 20ste Februarie gekanselleer is tot verder kennisgewing, so maak maar net 'n nota daarvan. Dan leed daar ook een lekker vrouwendienst funksie voor, en die belangstellendes wat graag daarom wil deelneem is baie welkom vir Annelies Olivier daar oor te kontak. Dis R100 'n kaartjie, en as ek reg is, is die datum daarvan die 13de maart. So maak 'n nota daarvan, 13 maart die vrouwendienst funksie, en dan ook die manne funksie wat dan op die 6de maart gaan wees, en dit gaan die oggend is 9 tot 11 hierdie oggend vir die manne, so die van julle wat daarby betrokke wil raak, kontak ook gerus vir Gerard Olivier, hy sal baie graag van julle hoor, as jy dan ook graag daarby betrokke wil raak. Dan, vriende, sal julle ook sien op die kalender, dat daar eerskomende naweek, een speciale toerismegeleentheid is, in sy voetspore, en as jy graag daarby wil betrokke raak, dis Vrydag 26 Februarie en Saterdag 27 Februarie, is jy baie welkom om vir Dawie Mulder te kontak. Hy sal dan ook graag van jou wil hoor, in terme van ook die deelname of bywoning dan van hierdie speciale toeristingsgeleentheid. Vriende, dit is dan al van my kant af. Ek gee dan ook nou geleentheid vir Annelies Mulder, die voorsitter van ons kerkraad, wat ook graag net 'n afkondiging wil doen. Dankie. Liewe gemeente, ek doen hier die volgende afkondiging namens die kerkraad. Soos julle weet, het ons aan die einde van 2019 met 'n beroepingsproses begin vir 'n tweede leraar in ons gemeente. Pieter Devenish is vanaf 1 Mei verlede jaar aangestel tot en met sy legitimasie wat in November plaasgevind het. Die beroepingsproses sou dan in Januarie hervat word.
Dit is vir ons baie hartseer en baie swaar om vir julle kennis te gee dat op grond van Pieter se spesifieke legitimasie hy nie aangestel kan word in die pos as leraar nie. En derhalwe het die kerkraad die baie moeilike besluit geneem op die vergadering van 15 Februarie dat die kontrak met Pieter Devenish op 30 April sal verstryk hierdie jaar. Ons wil graag vir Pieter en vir Andien sê baie baie dankie vir julle diens in ons gemeente. Liewe gemeente, bid saam met ons vir hulle dat die Here hulle sal seën en die pad vorentoe vir hulle gelyk sal maak. Ons bid spesifiek vir 'n nuwe geleentheid wat vir hom oop sal gaan. Die beroepingsproses sal nou in ons gemeente hervat word en ons vra dat julle in besonder vir ons as kerkraad sal bid vir wysheid en insig in hierdie tyd vorentoe. Baie dankie. Vriende, kom ons buig die hoofde en dan sluit ons af ook so met die seën van die Here. Mag die liefde van God, die genade van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by elkeen van julle wees van nou tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, baie seën vir jou dag en baie sterkte ook vir die week wat voorlê. Totsiens.